Goeiedag, dis lekker om weer saam met jou te kuier so in die woord van die Here. Wat sien mense wanneer hulle na jou kyk? Sien hulle jou raak of sien hulle God raak wat deur jou werk? Dink 'n bietjie aan iemand in jou leven wat regtig lewe in die wil en die woord van God. Jy kan na hom kyk of na haar kyk en sê wanneer ek na hulle kyk, sien ek die Here. Die uitdaging raak wel bietjie moeiliker wanneer jy hierdie vraag so bietjie met 'n twis vra. Wat sien mense wanneer hulle na jou kyk wanneer jou finansies nie klop? Wanneer daar op jou geskreeuw word, wanneer mense jou vals beskuldig, wanneer jou huidige situasie so 'n bietjie onder druk is. Jesus is daar 'n argument, daar in die sinagoge, en hy antwoord met 'n harde, oortuigende stem, en hy sê, wie na my kyk, sien ook hom wat my gestuur het. Dit was Jesus se lewe, dat mense die Vader sal raak sien deur dit wat hy doen en sê. Is dit wat jou lewe wys? Nie net deur jou goeie, maklike tye nie, maar ook deur die moeilike tye. Kom ek lees net vir jou hierdie een sin in Johannes 12 vanaf vers 45 in die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê: "En wie na my kyk, sien ook vir hom wat my gestuur het." So die uitdaging is daar vir my en jou, as ek wil hê mense moet meer van die Vader sien, moet ek meer van Jesus leer. Ek leer van Jesus deur sy woord. Ek leer van Jesus in sy wandel op aarde, wat hy gedoen het, hoe hy mense behandel het, hoe hy opgetree het, want Jesus self het gedoen wat die Vader die hele tyd vir hom gewys en gesê het om te doen. Die wêreld kan ons so maklik van koers afgooi wanneer negativiteit in ons pad kom staan. Maar ons het altyd 'n keuse deur dit wat ons sê en doen. Wees oortuig in jouself dat jy, omdat God se Gees in jou woon, jy soos God lyk en leef en sy wil doen, dat wat hy wil hê deur jou gedoen word. As jy nie weet wat dit is en jou tyd spandeer en hoe jy moet optree nie, spandeer jou tyd in die woord van die Here, leer by hom, kyk na sy manier van leef, sy liefde, sy genade, sy belangstelling in mense wat niemand mee te doen wil hê nie. Laat jou gewone mens wees in jou dade, deur al die goed en die sleg van hierdie lewe verander wys dat Jesus leef. Kom ek bid saam met jou. Here, dankie vir die voorbeeld wat U vir ons gegee het. Mag ons ook getuies van U naam wees en so die Vader daardeur verheerlik. Kom word vandag deur ons lewe, Here, verheerlik, sodat ander mense U kan sien in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou seën en mag jy 'n goeie dag verder hê. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.